Laat ons staan. Ja, Vivo Energy se Windhoek Marathon, ook hulle daar so by Vegkop Stadion in ja, Naby die middestad. Ja, daar so begin en geëindig. Soos ek kan sien, ja, lekker vibe gewees. Hulle praat van so net oor die 5000 mense wat ingeskryf het onder. So daar's 5 km, 10 km, 21 km en dan natuurlik die vol maraton ook. So die groot wenners van die maraton was dan Enoch Haufiku, hy het die mans maraton vir die derde jaar in 'n ry gewen. In die tweede plek was 'n man met 'n lang naam, Nangwa Nashu Ngiliendi. En dan in die derde plek is 'n ou met 'n bietjie meer 'n bruikbare naam vir ons, Paulus Iyambo. En dan by die vroue, in die vroue wedloop was dit Alina Armas wat gewen het teen Beata Naigambo en Anna Amukoto. So Alina Armas wat ook die vroue wedren nou vir die derde jaar in 'n ry gewen het. So soos daar kan sien op die checks, R30 000 vir die wenners, 12.500 vir die tweede plekke en dan 6000 Namibiese dollar vir die atlete wat dan in die derde plek in die maraton was. Ons laat ons staan.